Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou, ons is besig om te praat hierdie week oor die verskillende areas waartoe mense vlug wanneer hulle op soek is na lewe, God se werklike lewe. En vandag se skrifgedeelte praat van wat gebeur wanneer jy al gebreek het met goed en hoe mense moeilikheid op jou lewe kan bring. Maar hoor wat sê hy, Judas 1:18, hy sê: "Hulle het vir julle gesê dat daar in die eindtyd spotters sal wees wat hulle lewe inrig volgens hulle eie goddelose menslike drange. Dit is juis daardie mense wat verdeeldheid veroorsaak. Hulle leef volgens hulle natuurlike drange en het nie die Gees in hulle nie." Nou hierdie gedeelte sê daar is spotters en daar's mense wat verdeeldheid veroorsaak. Wat gebeur as jy die pad kies, die Here kies, die weg kies van God bevredig my, God leef in my en deur my? Daar gaan altyd mense wees wat jou spot. Daar gaan altyd mense wees wat verdeeldheid wil bring en na jou toe kom en sê, man, jy leef te streng en hoekom het jy soveel reëls en hoekom het jy sulke grense op jou lewe? Leef net agter jou drange aan, leef net agter jou begeertes aan. Gee vrye teels aan alles wat jy wil doen, nou wil doen en doen dit maar net. Hierdie skrifgedeelte sê, as jy so leef, het jy nie die Gees nie. Jy sien, wanneer ek en jy deur die Heilige Gees leef, dan help die Gees ons om ons begeertes uit te sorteer. Hy gee vir ons die grense. Wanneer word drange en begeertes sondig? Wanneer maak dit mense om ons seer? Jy het 'n keuse. Gaan jy ingee vir die spotters? Gaan jy ingee onder mense wat verdeeldheid saai? Of gaan jy na die Gees luister? Gaan jy hierdie drange en begeertes wat jy het deur Christus bevredig? Saam met Christus in hierdie wêreld leef. Dis jou keuse. In Christus, in die Gees, of gaan jy eerder luister na die spotters en die mense wat verdeeldheid bring? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, maak ons sterk om in hierdie tye U te kies en U met vrymoedigheid te kies, Here, ten spyte van spotters, ten spyte van mense wat vrye teels aan al hulle begeertes en hulle drange gee. Ons wil U kies en ons wil U wees, stap en wandel. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.